môre vir ons inhou, wat oormôre vir ons inhou. Die alleenheid, die realiteit, dat die Here beloof, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Kom ons sit net so, dan buig ons ons hoofde, dan gaan ons saam bid. Here Jesus, baie dankie dat ons vanmôre vir u het. Dankie dat ons vanmôre vir u kan sê, Here, dat sonder u kan ons nie lewe nie. Ek weet nie hoe kry mense dit reg om dit te waag om sonder u te lewe nie. Dat God geensins deel is van hulle leefwyse. Maar dankie dat ons vanmôre kan terugval op soveel beloftes in die woord, dat u gesê het, waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in julle midde. En wanneer ons deur sulke hartseer tye gaan en by so oomblik kom soos vanmôre, dan het ons vanmôre met u te doen, Here, wat ook by 'n oop graf gestaan het, wat weet wat dit is wanneer iemand hartseer het en wanneer iemand hartseer is soos vanmôre. En die Bybel sê in Johannes dat Jesus het ook geween, by daai graf in Johannes 11 het Jesus ook geween. Hy het geweet wat het is om iemand aan die dood af te staan. Daarom het hy vanmôre medelee en daarom het ons die vrymoedigheid om vanmôre na hom toe te kom. Omdat hy verstaan, omdat hy weet wat is hartseer. En Here, daar's miskien soveel vrae vanmôre in harte. Vrae soos, waarom my geliefde? Waarom op hierdie stadium van die lewe, hoekom word sy weggeneem? Op hierdie vraag het ons nie antwoorde nie, Here. Ons het op die waaroms van die lewe en die hoekoms van die lewe, het ons geen antwoorde nie. Maar een ding weet ons, dat God werk volgens 'n plan. En ek wil kom bid vanmôre, Here. Dit is 'n manier wat u gebruik om familie en vriende tot stilstand te bring. In een oomblik kom die dood, kom hierdie ongenooide gas en hy bring 'n familie, bring vriende tot stilstand. Anders is daar nie tyd nie, Here, ons is so besig. So besig met ons eie dinge. So besig om ons eie koninkryk te bou. En dan kom u, Here, in een oomblik en dan spreek u die woord en u knip 'n geliefde se lewensdraad en u doen dit net vir hierdie rede om vir 'n oomblik ons aandag te kry. En vanmôre in hierdie kerkgebou, Here, het u ons volle aandag. Sodat u vanmôre kan praat, sodat u vanmôre in ons harte vir ons kan kom sê wat u graag vir ons welkom sê. Here, ons weet nie. As ek hier staan voor families, dan is dit maar altyd 'n vraag in my hart, wie is die volgende persoon? Wie is die volgende adres na wie toe hierdie ongenooide gas op pad is? Wie sal die volgende een wees wie se lewensdraad geknip gaan word? En u gebruik vanmôre hierdie geleentheid, Here, om hierdie familie en vriende tot stilstand te bring, om 'n waarskuwing te rig en te sê, maak jou klaar om jou God te ontmoet. Amos 4 vers 12. Maak jou klaar. Maak gereed. Jy is miskien die volgende persoon. Miskien 'n jong man wat vanmôre hier sit. Miskien 'n jong meisie wat vanmôre hier sit. 'N kind, 'n seun, 'n dogter. Ons dink baie keer, Here, die dood kom eers na ou mense toe, na, wanneer jy in jou senior jare is. Dis nie altyd so nie, Here. Maar vanmôre wil ek kom bid, gebruik hierdie diens, gebruik hierdie oomblik, Here, om met elkeen van ons te praat. En aan die einde, Here, is dit my hart se begeerte dat deur Jesus verheerlik sal word, dat hy opgelig sal word. Here, kom trek vanmôre kosbare siele na Uself. Dankie dat ek dit vanmôre kan vra. Dankie dat ek dit vanmôre kan bid in Jesus se wonderlike naam. Alleen. Amen. Kom ons staan en sing ons hierdie wonderlike lied. Dit was een van haar liedere gewees, gunsteling liedere. Ek staan verbaas oor die liefde van Jesus van Nasaret. Ek wonder hoekom hy sondaar soos ek ook lief kan hê. Kom ons staan, dan sing ons vers 2.
verse van hom. Ek gaan vir Steven vra om hier voor te kom staan. Ek gee eintlik nou vir hom verlof dat hy nie hoef op te kom nie omdat hy met sy knie. Maar baie baie welkom. Dankie vir dit wat jy vanmôre jou aandeel. Baie dankie pastoor. Eerstens voor ek begin, wil ek net vir julle sê as ek emosioneel raak, please just abide with me because this is a very hard time that we are facing with Charles and the family. Maar het my gevra om die dankies te sê, en dit is eindelijk een baie goeie voorleg om dit te kan doen vir ochtend, want Vanessa was geliefd geweest, baie geliefd. En ek weet nie van julle nie, maar as julle gaan kyk na die foto's wat van Baken afgekom, het ek nooit gehoor van die plek van Baken tot hulle so toe getrek het. Maar net so het ek ook jaloers geraak, maar ek kon sien in dit, is twee mense wat hulle sielsmaat gevind het. En as ek gaan kyk na die briewe wat geskryf is, ek praat het daarvan. Het begin voor van die, en hy sê Vanessa James Lowe, gebore 5 januari 1961, oorlede 12 juni 2020. Met liefdevolle herinneringe aan Vanessa James Melo, gebore 5 januari 1961, oorlede 12 juni 2022. Die troostdiens word waargeneem deur pastoor Johan Botman vanuit die kerk van die Nazarene Kimberley op Vrydag die 17de Junie 2022 om 11 uur. Skriflesing kom uit 1 Samuel 20 vers 3. Familiebrief word deur pastoor Steven teks, daar is net een tree tussen my en die dood. Bedankings pastoor Steven. Liedere, ek staan verbaas oor die liefde van Jesus. Ek sien 'n nuwe Jerusalem kom. Die begrafnisbrief as sulks is, ons hemelse Vader het dit so beskik, dat ons geliefde Vanessa deur die dood van ons weggeneem is. Haar heengaan is vir ons een groot verlies, maar ons hou vas aan Godse belofte, dat hy ons smart verlig, dat hy ons met liefde en kracht bestaan of bystaan, en dat hy verder met ons gaan. Ons troos ons in die woorde van Jesus. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het ek ook gesterwe.
Hier is 'n paar briewe wat geskryf is uit die hart uit van die familie. En ek lees dit graag. Hi ma, woorde wat ek nooit weer sal kan sê nie. Nooit weer die blydskap 'n ma se stem hoor nie. Gaan ma se sterwe se stewe drukkies en klomp soene sodat jy vol rooi lipstik is. Kry nie en dit voel so onwerklik in ons harte is stikkend. Ma was altyd vir ons, altyd geluister, altyd raad gegee, geskel as dit nodig was, maar altyd met liefde. Almal wat ma geken het, was lief vir ma en ma het 'n spesiale plek in almal se harte. Ma was altyd so trots op ma se kinders en kleinkinders, veral as ma ons aan ander mense voorgestel het. Mense dink altyd môre is nog 'n dag. Ons sal mekaar weer sien of ek sal later bel. 'n Boodskap stuur tot die dag wat daar nie meer 'n môre of 'n later of ek sal net nou is nie. En dit tref jou soos 'n brander wat jou voete onder jou uitslaan. En dit voel of jy gaan verdrink en jou hele wêreld stort in 'n oogwink in een. Dankie vir ma se liefde, se oorgawe. Ons sal die herinneringe vir altyd koester in ons harte. Love you forever and a day to the moon and back. Tot ons mekaar weer sien. Met alle liefde, Lodi, Louise, Meinhard, Lavinay, Nicole en Mark. Mama, 'n leeftyd se gedagtes is in 'n oogwink verby. Ma het aan my geboorte gegee en onselfsugtig vir my lief gehad met my foute wat ek begaan het. Daar's deur my lewenspad was ma daar vir my. My wysheid en leiding. Dankie dat ek altyd na ma toe kon kom en my hart uitstort. Nes ma ook openlik met my was. Dankie dat ma vir Ronnie ook aanvaar en bygestaan, veral na sy ma se dood. Ek is bitter lief vir ma en dank ons Vader dat ek tot op die einde my liefde aan ma kon toon. Al was dit die laaste tyd net telefonies. Ek weet hoe trots ma op my was en ek kon sien hoe gelukkig ek is. Ma sal vir altyd in my hart lewe en daar sal nooit 'n dag verbygaan wat ek nie aan ma sal dink nie. Met al ons liefde, Ronnie, Des, Kyle en Skyla. Voordat ek klein was, het ma my vinger in ma se hand gevat en my gelei en beskerm deur die lewe. Ma het my oneindiglike liefde gewys en ek kon altyd op ma staat maak. Ma is die enigste persoon wat my werklik verstaan. Ek kon nie vir 'n beter ma gevra het nie. Nou is dit tyd om vir ma te groet en dit voel so onwerklik. Ma het so 'n groot impak op almal wie ma geken het en sy lewens gemaak en ons is vir ma baie baie mis. Ons is baie bevoordeel om so 'n goeie ma en ouma te kon hê. Dankie ma, ons sal vir altyd lief wees vir ma. Johan, Berna, Ryten en Griffin. Soms kom die skokkende herinneringe dat hierdie aarde en ons lewens daarop tydelik is. Word ons gedagtes gedraai na die werklikheid dat ons soos die blomme van die veld is, eendag hier en die volgende dag vergaan. Hierdie herinneringe kom met diep hartseer en 'n string van eindelose hoekoms. Met die wens vir nog 'n laaste drukkie, 'n geselsie of foto om in 'n gedagte bank te stoor. Hierdie herinneringe het die vermoë om ons te lei na die groot vraag van die lewe, die vraag wat ons so gereeld vermy. Hoe is dit regverdig?
Wat is die punt van dit alles? Is hierdie wêreld wat of wat daar is? Wat moet ek of wat moet ons hoop lê? Sorry, waar moet ons hoop lê? Waar kan ons harte te midde van diep treur oor ons liefde Vanessa vrede vind? Daar is 'n belofte dat hierdie hemel en aarde sal vergaan, maar dat daar in ewigheid die ewigheid was die ewigheid waar ons vryspreek kon wees van siekte en seer en pyn en trane, waar aanbidding en lofsang dag en nag die onophoudelik is. Hierdie belofte is magtig as gevolg van die een wat beloof. Ons Skepper God, oneindig onveranderlik, ons Redder, Here, genadig en vol liefde. So mag ons hoop en vrede vandag hê in die wette wat nes vir Jesus Christus as haar verlosser geken het. Dat sy thuis is by die voete van haar hemelse Vader. Dat dit uitnodiging is, of uitnodiging vir ons staan, om saam nes vir een ewigheid ons Here te aanbid. Ons gaan vir liefde Vanessa mis. Een sissie, een ma, een tannie, een oma, een vrou, een vriendin. Maar ons gaan hoop om een dag weer te sien. Een dag in die ewigheid met die lofsange van Christus, ons verlosser, op ons lippe. Liefde Gustav, Jenny, Gustav, Roelof en Leanne. My liefste oma, woorde het ek nie, om die verdriet in my hartseer te beskryf. Baie dankie vir alles, wat jy vir my en Colin gedoen het en beteken het. Jy was een baie kostbare, liefdevolle mens, altyd reg om te luister en te help. Jy was soos een heuningblommetjie, wat almal na jou kon getrek het. Jy het almal vertroetel. Ons harte is stik in jou plekkie, hier by ons is leeg. Ons het jou oneindig lief en gaan jou en jou keiertjies geweldig mis. Rus sag met liefde, jou liefste ouma. Baie liefde Colin en Nikki. Whenever a beautiful soul has been, there is a trail of beauty memories. Your memory will never leave us until we meet again. We love you, Grandma and Ma Vanessa, with all our love, Michael, Monique, Brandon, and Belden. Ma Vanessa, my heart breek, want your plek is vir ewig leeg. Ek gaan Ma bitter baie mis, maar sal nooit vergeet nie. Net Ma se mooi so rooi lippe en swart hare sal ek altyd vir my ma onthou. Ma het beskuit en koffie sal ons nooit weer proe nie, maar die ma se lag sal ons nooit weer hoor nie. Maar eendag sal ons mekaar weer sien. Ek wil sê dankie dat ma my aanvaar het. Dankie vir ma se raad, leiding en drukkies. Rus nou sag in die Here se arms en geniet weer koppie koffie, saam met Granny. Ek is baie lief vir ma. Ma sal altyd in my hart by my wees. Liefde, Jessica. Ek weet nie waar om te begin nie. Hoe sê een mens goodbye vir iemand so speciaal soos ouma? Dis hoekom ons besluit het dat ons nie gaan goodbye sê vir ouma nie. Ons gaan eerder vir ouma dankie sê vir al die goeie tye wat ons saam met ouma gehad het en al die goeie raad wat ouma altyd gegee het. Ons gaan eerder dankie sê dat die liewe Jesus so 'n wonderlike mens soos ouma op ouma se kleinkinders se pad gesit het. Dankie dat ouma iets van ouma in ons almal agtergelos het. Ons gaan die keiertjie of die keiers van ouma mis. Ek dink eerder almal sal saamstem
as ons sê, as ek sê, ons gaan altyd koekies mis. Maar die koekies sou nie daar wees, as ouma nie daar was nie. Dankie vir die mens, wat ouma was, vir elke liewe een van ons. Ons gaan ouma ongelooflik baie mis. Maar ten minste weet ons nou, dat dit nie net liewe Jesus is wat na ons kyk nie van bo af nie. Maar ons ouma kyk saam, liewe Jesus, na ons. En nou oom, ouma se eie woorde aan ouma terug te sê, love you lots like jelly tots. Baie liefde Nicole, Meinhard, Mark en Labonay. Tot ons weer ontmoet. Jou heengaan was skielik. Dis nog so onwerklik. Jou stem is nou vir altyd stil. Hulle sê, met tyd raak dit beter. Tyd wat ons allemaal dink, ons het. Ek stem nie saam nie. Die seer en die hartseer raak dalk beter, maar dit gaan nooit weg nie. Ons het goeie tye gehad, ek en jy. Lagtye, saam, huiltye, labbetye, en net saam weestye. Wens, ek kan jou vir 'n rukkie terugkry. Ons het nog baie gehad om oor te gesels. Jy was nie net my hartsvriendin nie. Jy was my moeder figuur ook. Altyd daar, altyd geluister, raad gegee, liefde onvoorwaardelik. Jy was net baie spesiaal vir my. Jy was net jy. Kosbaar en uniek is jy gemaak deur ons maker. En nou is jy by hom, in die hemel, by ons papa. Al ons spesiale oomblikke was vasgemaak in my hart. Dis al wat nou oorbly. Ek gaan jou baie mis, maar ek gaan jou om nou te rus in vrede, my liewe Vanessa. Tot ons weer ontmoet, eendag iewers in die hemel, forever in my hart, liefde altyd. Koester die lewe, dis kort. Môre is vir jou ons belofte, 'n belofte. Maak reg, laat gaan die dinge. Maak tyd om te lewe en te laat leef. Niemand is foutloos en sonder sonde nie. Saai liefde, wees lig vir iemand in donker tye. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar. Wees lief vir mekaar soos die Here ons liefhet, onvoorwaardelik, en saai seëninge waar jy ook gaan. Baie liefde en seëninge vir elkeen in hierdie moeilike tye. Liefs, Wanda. Dan wil die familie net die volgende mense baie dankie sê vir alles wat julle vir Vanessa en vir Charles gedoen het. Die Baken Kliniek personeel wat ons gehelp het om ook die ambulansdienste, die mediese personeel van Port Nolloth Hospitaal vir alles wat hulle vir ons gedoen het. Net iets interessant wat Melanie my vertel het, en het wys net hoe spesiaal alles was, en hoe die Here mense om jou sit in tye soos hierdie. Sy vertel my, die ambulansdrywer het Charles gebel en te vind hoe gaan dit. En dit is ongelooflik om te weet dat daar mense is wat omgee. Maar al die eer aan die Here, dat hy mense om Charles sit, om die familie sit, om hulle ook deur te dra. Die mediese personeel by Springbok Hospitaal vir bystand en tyd wat Vanessa by hulle was. Dan net 'n groot, baie groot dankie aan Melanie en Johnny, Belinda en Reggie wat vir Charles bygestaan het en die hele tyd by hom was. Ons is ewig dankbaar vir hulle ondersteuning in die hartseer tyd. Almal wat vandag hier is en wat van verre gekom het om die familie te ondersteun. Baie dankie. Al die boodskappe en oproepe van die familie en vriende. Dominee Johan, wat die diens gelei het, en ook vir die gemeente, wat al die reëlings by die kerk getref het. En dan die laaste nie,
mensen nie, maar af op vir die begrafnis. Reelings, baie, baie dankie. En dan die laaste gedeelte. If tomorrow starts without me, if tomorrow starts without me, I am not there to see. If the sun should rise and find your eyes all filled with tears for me, I wish so much you wouldn't cry the way you did today. While thinking of many things we didn't get to say, I know how much you love me, as much as I love you. Each time that you think of me, I know you'll miss me too. But when tomorrow starts without me, please try to understand that an angel came and called my name and took me by the hand and said my place was ready, heaven far above, and that I'd have to leave behind all those dearly loved. But as I turned and walked away, a tear fell from my eye. For all my life, I'd always thought I didn't want to die. I had so much to live for, so much left yet to do. It seemed most impossible that I was leaving you. I thought of you all the yesterdays, the good ones and the bad. I thought of all the love we shared and all the fun we had. If I could relive yesterday, just even for a while, I'd say goodbye and kiss you and maybe see you smile. But then I fully realized that this could never be, for emptiness and memories would take the place of me. And when I thought the worldly things I might miss come tomorrow, I thought of you, and when I did, my heart was filled with sorrow. But when I walked through heaven's gate, I felt so much at home. When God looked down and smiled at me from his great golden throne, he said, "This is eternity and all I've promised you. Today your life on earth is past, but here life starts anew. I promise no tomorrow, but today will always last. And since each day the same way, there is no longing for the past. You have been so faithful, so trusting, and so true. Though there were times you did some things you knew you shouldn't do, but you have been forgiven, and now at last you're free. So won't you come and take my hand and share my life with me? So when tomorrow starts without me, don't think we far apart, for every time you think of me, I'm right here in your heart." And may that be that will carry you through, guys. What is called the Balkan group? Baie, baie lief vir allemaal. En hulle was baie lief vir haar. Omdat hulle nie kon wees, het hulle een dienst gehou vir Vanessa. Die bidgroepie daar, Kersie aangesteek. So hulle is saam met ons. Thank you. Thank you. Baie, baie dankie. Ek wil vir die vrou om my hart oop te maak vir 'n paar minute wat ek tot my beskikking het. Ek wil graag die woord van die Here vanmôre met u deel. En ek wonder wat sou van Vanessa in hierdie oomblik gesê het as sy vir my 'n briefie moes gegee het om te lees vanmôre. Ek wonder wat sou sy vir hierdie familie, vir haar kinders, vir haar susters, vir die vriende wat hier vanmôre is. Wat sou sy geskryf het? Wat sou sy gesê het? Want sy beleef wat ander kant die graf aangaan. Sy het in 'n oomblik beleef wat gebeur wanneer jy jou oë in hierdie lewe toemaak. Iemand het gesê die belangrikste tyd in enige mens se lewe
is die eerste 5 minute na die dood. Dit is eintlik die eerste paar sekondes nadat jy jou oë in hierdie lewe toegemaak het. Dit is die belangrikste tyd in enige mens se lewe. Hoekom is dit so belangrik? Omdat daardie persoon dan weet waar hy die ewigheid gaan deurbring. Ek wil vanmôre vir u sê, u moet my maar verdra. Gaan vanmôre baie baie regtig met u praat, baie baie kort. Ek wil jou wegstuur met God se woord. Ek wil hê jy moet hoor wat sê die Bybel. In 1 Samuel 20 skryf die Here hierdie woorde, so waar vers 3. So waar as die Here leef. Glo jy dat God vanmôre leef? Glo jy dat die Here vanmôre leef? Hy sê so waar as die Here leef. En dan is daar kom maar dan sê hy en jy leef. Daar's net een tree tussen jou wat vanmôre hier sit en die dood. Net een tree. En ek wil in my inleiding vanmôre vir u in die oë kyk en al onthou jy net hierdie wat ek vanmôre vir jou sê. En mag God die Heilige Gees dit gebruik om te maal in jou hart en in jou gedagtewêreld en in jou gewete sodat jy nooit tot rus sal kom deur hierdie woorde. 'N kind van die Here sterf anders as iemand wat die Here Jesus nie geken het nie. Mag ek herhaal? 'N kind van die Here sterf heeltemal anders. Almal sterwe. Maar 'n kind van die Here sterwe heeltemal anders. Die Bybel sê in Psalm 116 vers 15, hy sê kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenoot. Dis 'n kosbare oomblik vir die Here wanneer sy kind, hoor gou mooi en ek moet dit vanmôre vir u sê of jy dit wil hoor in hierdie kerkgebou en of jy dit nie wil hoor nie, ek moet vanaand my kop op die kussing neersit en ek moet getrou wees aan God se woord. Nie almal wat vanmôre by hierdie diens is en na my sit en luister is vanmôre kinders van die Here nie. Ek moet dit vir u sê. Mense het hierdie idee dat jy word maar gebore as 'n kindjie van liewe Jesus en jy sal maar eendag jou oë in die hemel oopmaak. Dis nie so nie. Die Bybel sê heeltemal iets anders. Hy sê dat in hierdie lewe moet elke mens weergebore word. Elke mens, noem dit tot bekering, elke mens moet in 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus kom. Jy kan vanmôre hier sit en jy kan vir my sê, Johan, weet jy wat? Daar was 'n dag in my lewe wat ek 'n keuse vir Jesus gemaak het. Ek stel glad nie belang meer in hoeveel mense keuses vir die Here Jesus maak en hoeveel mense datums het nie. Ek stel vanmôre belang, en dis hoekom ek vanmôre hier teks na jou hart toe bring, of jy 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus staan. Dis waarin ek belangstel. Dis wat ek vanmôre van jou by jou wil hoor. Dis hoekom ek jou hart wil uitdaag vanmôre sodat jy in hierdie persoonlike verhouding met die Here Jesus sal kom. Want daar's net een tree. Daar's net een tree tussen jou en die dood vanmôre. Net een tree. God kom waarsku hierdie familie. Ek weet nie hoeveel roepstemme nog na hierdie familie toe sal kom nie. Ek weet nie, maar een ding weet ek, hierdie roepstemme kom al hoe nader en al hoe nader en al hoe nader na hierdie families. Maar dis God wat aan die woord is, hy waarsku, hy sê, maak jou klaar. My stelling was, 'n kind van God sterwe anders as iemand wat die Here Jesus nie ken nie. Hoor wat sê Dawid, hy sê, kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenoot. O, om 'n kosbare oomblik te kan beleef wanneer ek hierdie tree gee. Dis 'n kosbare oomblik vir die hemele. En dan noem die Bybel daar die persoon as hy sterwe, hy se gunsgenoot. Die een vertaling is so mooi, hy sê hy's 'n wit broodjie. Gaan nou vir jou verduidelik hoe word mens 'n gunsgenoot? Tussen lewe en dood is daar net een tree. En in hierdie lewe gee ek en jy baie baie tree. Hoe weet ons wanneer sal ek en jy die laaste tree gee? Is vir my so kommerwekkend om te sien hoe mense met hulle onsterflike siel dobbel.
is vir my so skokkend om te sien hoe mense uitstel. Jy praat met 'n meneer, sê vir my, ken jy die Here Jesus? Mevrou sê vir my, ag, eendag, jong mense, eendag. En so stel ons uit elke keer wanneer die Here praat, wanneer ek daai jou fyn stemmetjie in my hart hoor, wanneer hy my kom uitdaag, wanneer hy my by hierdie punt kom soos vanmôre nê. Dan stel mense uit. Maar meneer, ek wil vanmôre vir jou sê, tussen jou en die dood, net een tree. En terwyl jy in hierdie lewe, een na die ander tree gee, waarsku ek jou, daar gaan 'n oomblik kom, wanneer jy daai laaste tree gaan gee. En Galasiërs 6 vers 7 is so treffend, hy sê, moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie, net wat die mens saai, dit gaan hy maai. Hierdie lewe is saai tyd. As jy in hierdie lewe sonder die Here Jesus lewe, ek sê nie, jy moet net van hom weet nie. Dis wat ek sê nie. Baie mense weet. Dit beteken vir jou niks. Die dag as jy sterwe nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, hierdie lewe is saai tyd. Wonder wat is die lewe wat jy saai? Is dit 'n lewe sonder die Here Jesus? Jy gaan dit maai, meneer. Jong meisie, jy hoor my reg, jy gaan 'n lewe maai sonder die Here Jesus. Ek weet nie waar kom mense aan hierdie idee, dat wanneer die laaste tree gegee word, die laaste asem uitgeblaas word, ek het nog nooit in my bediening van 1984 gehoor, dat iemand dit erken by 'n sterfbed, of was daardie persoon gesterf het, hy het sonder die Here gelewe, dat hy sê, weet jy wat, ek is nou bekommerd, hierdie persoon het nou sy oë in die hel oopgemaak. Almal maak hulle oë nou by Jesus oop. Ek staan verstom. Dan kyk ek, dan sê ek, kyk hoe daai man gelewe. Hy was nog laas onder die invloed van drank. Hy het nog hierdie Longstraat afgekom onder die invloed van drank. En hy is in dood in 'n ongeluk, maar hy is by Jesus. Nee vriende, dis nie wat die Bybel sê nie. Dis saai tyd. Spreuke 8:36 sê, hy wat my mis, benadeel sy eie lewe. Hy wat my mis. O, as jy Jesus in hierdie lewe mis, benadeel jy jou eie lewe. Mag ek vir jou vra, voordat ek by my tweede punt kom, wat is die lewe wat jy saai? Want dit saai tyd. Terwyl ek en jy loop, ons weet nog nie wanneer ons laaste tree gaan gee nie, dan saai ons 'n lewe. Die Bybel sê, soos wat jy lewe, so gaan jy sterwe. Die dood verander niks nie. Die dood maak net dat ek nie meer asemhaal nie. Die dood maak net dat iemand my oë toedruk. Daar gebeur niks wonderwerkend by daardie oomblik wanneer ek sterf, dat iets nou moet gebeur, dat God die hemel vir my moet oopmaak. Nee. Die boom, die Bybel sê, soos wat die boom val, so bly hy lê. Mag ek hierdie kinders vanmôre in die oë kyk? Mag ek hierdie klein kinders vanmôre in die oë kyk? Sê vir my, as dit jy was, as dit jou begrafnis was vanmôre, waar sou jy gewees het? Waar sou jy julle oë oopgemaak het? Dis 'n belangrike vraag. Een tree. Die tweede punt, ek en jy gaan daai tree, dis 'n gewisse tree. Niemand gaan daai tree mis nie. Niemand. So daar's een tree, maar iewers gaan ek hierdie tree finaal gee. O, baie mense hoop op 'n sterfbed. Ag, dominee, ek hoop op 'n sterfbed bekering. Ek hoop om soos die moordenaar daar in die kruis net te kan sê, dink aan my. Baie mense is daar nie sterfbed nie. So skielik, die begrafplaas wys vir my, ek loop daar deur, skielik is hierdie persoon van my weggeneem. Daar's geen roepstem, daar's geen persoon wat die dood aankondig en sê, maak jou gereed om God te ontmoet. En jy kom, hoor gou mooi so. Net so vanaf. En jou en my lewensdraad word geknip. Ek sou lief om hierdie verhaal te vertel. Ek gaan een verhaal vertel, gaan ek na my derde punt toe. In 'n sekere gemeente waar ek 'n begrafnis gehou het, die tannies was in die ou huis gewees in van 'n bypark. En die matrone het my gebel en gesê, "Dominee, sien jy kans om ons te help?" met 'n tannie.
jy het nie aan 'n kerk behoort nie, sal ek haar begraf. Ek sê enige tyd, want begrafnis is vir my wonderlike tyd, om so met jou te praat, soos ek met daai familie te praat, soos wat ek vanmorgen met u praat. Is wonderlik. Die blye evangelie met mense te kan deel, om jy te kan waarsku, om jy 'n eerlike, regverdige geleentheid te kan gee, om enig voor die Here te kan staan, om vir die Here te sê, Here, ek weet van 'n dag, toe u met my gepraat het. En ek bring daai oggend die evangelie soos wat ek het vir u bring. Dit was 'n woensdagmôre, ek onthou dit was 10:00 gewees. En die kus het hier voor my gestaan. En die sussie was so hartseer, sy het elke keer haar hand so op die kus gesit. En ek maak daai môre 'n stelling. En dit was glad nie my voorbereiding. Ek maak hierdie stelling, sê, iemand wat in hierdie diens sit, 'n week van nou af, sal die blomme op jou graf verwelk. Ek skrik toe ek hierdie stelling maak. En ek herhaal my. Ek sê iemand in hierdie diens se blomme gaan volgende woensdag hierdie tyd verwelk wees. Oorig tannie. Hy uitnodig gemaak, die diens laag gemaak en ek het 'n stoel in my motor geplaas wat ons was op pad daar na die begrafplaas toe en ek het die stoel hier langs my gesit by die komponent. Ek sê vir die tannie, kom sit hier, want sy kan nie so lank gestaan het nie. En haar hart is so seer oor haar sussie. En daar sak die kus. En hy raak later daai twee bakstene daaronder en sy heel hart verskeur. En dis haar sussie, haar enigste sussie, sy is die enigste een wat agtergebly het. En alles is verby en hy gaan sit by haar op daai hoop. Ek sê, tannie, sê nou maar, dit was jy gewees. Wat in daai kus lê, sê vir my, waar sou jy die ewigheid deurgebring het? Sy sê vir my, dominee, moenie nou met my daarop praat, ek is so hard hier oor my sussie. Ek vra haar, tannie, sê gou vir my, dis God wat praat, sê, is jou saak met die Here reg? Om langs oor kort maak, sy wil nie daai keuse vir die Here Jesus maak nie. Jy sê, daar kom 'n dag, jong mense, hoor gou mooi, Prediker 12 sê, en dink aan jou, en dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid. Jy sien, daar kom ongelukkig en onaangename dae en jare waarvan ek as mens, ek het geen baar, hoe ouere mens raak, hoe moeiliker, hoor jy mooi? Jong mense, jy moet mooi hoor, wanneer 'n mens oud raak, is jy nie meer lus vir hierdie dinge nie. Ga maar in die oud huis toe. Nee, dominee, nee. Ek het genoeg vir die kerk gewerk, ek het genoeg pannekoek gebak. Genoeg! Dan nie, jy gaan sterwe. Nee, dominee, nou. Ek stel haar tannie in die kar en ek vat die stoel en ek gaan naar die oud huis toe, na haar kamerkie toe. En ek doe nog vir haar gebed en ek sta nog met my elleboog so teen die deurkosyn en ek sê, tannie, kan ek jou nog eenmaal vraag? Nog net eenmaal, sê vir my, wat tannie nie vandag tannie se lewe vir die Here Jesus gee? Wat tannie nie vandag? Vandag, die Bybel noem het die welaangename tyd. Psalm 95 vers 7, hy sê, ach, as jy maar vandag na my stem, God se tyd is altyd nou. Jy hoor hy. Nou, en ek blyd bel. Jy sê, dominee, ek gaan jou bel. Jy reg dat nie. Laat hy my bel. Ek vat haar woord. Ek is daar weg. Die maandag môre lei die telefoon. Dieselfde matrone. Sy sê vir my, dominee, jy sal nie glo wat. Ek sê, wat dan? Sy sê, onthou jy daai tannie wat jy verlede woensdag begraaf het? Ek sê, ja. Sy sê, ja, sy sê, sy is in haar slaap dood vandag. Sy sê, ons weer ja. Min het sy geweet, net so min soos wat u weet, het sy daai woensdagmorgen geweet, hoe sy in daai kerkgebou sit, en dat ek daai stelling maak, wat God die Heilige Gees op my hart kom afdruk het, dat ek het twee keer gesê, miskien volgende week hierdie tyd, is die blomme op jou graf verwelk, toe was het God wat by haar deurkom klop het, en gesê, maak jou klaar, en volgende week daai tyd, was haar begrafnis verby, miskien volgende Vrydag die tyd, jou begrafnis verby. Wie weet? Daar is een tree. Een tree. Dis 'n gewisse tree. Die Bybel sê soos, die Here sê soos, seker soos wat ek leef, spreek die Here. God lieg nie. Ek wil vir jou die derde punt net noem. Hierdie tree lei ons die ewigheid binne. En ek die laaste tree gee, dan sal ek weet waar ek die ewigheid gaan.
het nog niemand gekry in my bediening wat vir sê, dominee, ek maak my gereed om hel toe te gaan. Maar hier die laaste tree, lei jou na een van twee plekke, of hemel of hel. En as jy glo in die uitverkiesingsleer, dan wil ek vanmôre vir jou reg help. Dis nie God wat besluit waar die mens sy eindbestemming gaan deurbring. Jy sit vanmôre in hierdie diens en jy gaan 'n regverdige kans kry om 'n keuse vir Jesus te maak. 'n Regverdige kans. So wat beteken die uitverkiesing? God sê nie, jy gaan hemel toe, jy gaan hel toe, jy gaan hemel toe. Nee, nee. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad. Dat hy sê enige gebore seun gegee het, sodat elke een sterf vir elkeen. Want so lief het God die wêreld. Hy het nie sekere persone lief gehad nie. Hy het nie gesê ek het daai persoon en daai persoon. Hy sê ek het die wêreld lief sodat elkeen wat in my glo, daai woordjie beteken nie verstandelike glo nie. Die duiwel glo ook. Hy doen meer. Jakobus sê hy sinner. O, elkeen wat in hom glo. Kom by daai woordjie glo beteken drie dinge. Kom by die punt van beslissing. Jy moet 'n besluit vir Jesus maak, kom by die punt van oorgawe. Jy moet 'n oorgawe vir Jesus maak, dis wat glo beteken. Hoor gou mooi. Die hemel is 'n voorbereide plek vir voorbereide mense. Nie enige iemand gaan hemel toe nie. Jy het dit geweet, die Bybel sê dit. Openbaring 20 vers 15 sê, en as dit bevind is dat iemand sy naam nie opgeteken is in die boek van die lewe nie, God het 'n boek, nie 'n kerklidmaatboek nie. As mense wat aan elke kerk in Kimberley behoort, nee, God het 'n boek. En as dit bevind is, die engel staan daar en sê, sê gou vir my Johan se naam daar. En as dit bevind is dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe opgeteken is nie, word hy in die poel van vuur gewerp. Hierdie liefdevolle God, hierdie God van liefde sê in Matteus 25 vers 41, gaan weg van my jou vervloekte in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel. Die hel is berei vir die duiwel en sy engele, maar omdat jy my nooit aangeneem het, gaan weg van my. Drie dinge. Net een drie. Daar's net een tree. Dis 'n besliste tree. Jy gaan hom gee. Miskien nog vandag voor son onder. Is hier miskien iemand wat vir my kan sê, Johan, ek bel jou 7:00 om net vir jou te sê ek lewe nog. Is jy so seker van die lewe? Die sekere, die lewe is te onseker. Niemand kan dit sê nie. Jy gaan hom gee. Miskien nog vandag. Maar jy sal weet as jy daai tree gegee het, waar jy die ewigheid gaan deurbring. Hemel of hel. Jy sit miskien vanmôre hier, sê Johan, my saak met die Here is nie reg nie. Ek weet daar was nog nooit 'n dag in my lewe waar ek 'n besluit vir die Here Jesus geneem het. Ek wil jou kans gee, ek wil jou regverdig kans gee. Weet jy, word 'n mens 'n kind van die Here. Jy word nie wanneer jy gedoop word 'n kind van die Here nie. Predikante lieg vir mense om te sê, weet jy, as daai babietjie gebore ten doop gebring word, nou word haar naampie, sy naampie in die hemel opgeskryf. Dis nie so nie. Dis nie so nie. Weet jy, word 'n kind van die Here. Hoor mooi. 1 Johannes 1:9 sê, as ek my sondes bely. So daar is sonde wat tussen my en God staan. Jesaja 59 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie. En sy oor is nie te swaar om te hoor. Hy sê, maar julle sondes het 'n skeidsmuur geword. Dink gou hier. Dink gou hier. Maak gou sommetjie. As jy net een sonde op 'n dag doen, net een leuen, ons noem dit mos 'n wit leentjie, nê? God noem dit sonde, jy lieg. Jy doen net een sonde op 'n dag. Hoeveel sondes is dit in 'n jaar? Dis 365 sondes, as jy een sonde doen. As een sonde gelykstaande is aan een baksteen, hoe hoog bou jy in 'n jaar hierdie muur? Hy's 365 bakstene hoog. Hoe oud is jy? As jy 10 is, kinders, is dit 3650. As jy 20 jaar oud is, is dit 7200. Hoe oud is jy, meneer, mevrou? Ek het 16 jaar aan hierdie muur gebou. 16 jaar. En ek het nie een sonde op 'n dag gedoen nie, glad nie. Ek het sondes gedoen. Ek het hom gebou en ek het gebou.
aan hierdie muur vir 16 jaar. En 'n man kom staan voor my die 21ste April 1976. Hy sê vir my, jong man, as jy vandag moet sterwe, waar gaan jy heen? En ek het in 'n baie Christelike huis groot geword. Ek het ouers gehad wat 16 jaar, ons is 4 seuns, nou nog 3, 16 jaar lank gebid het. En daai dag slaan daai woorde my. Jong man, as jy vandag moet sterwe, waar gaan jy heen? En ek besef, daar is 'n ewigheid wat vir my wag, en daar is 'n muur tussen my en God, 'n muur. Ons noem dit die muur van sonde. En ek roep vanmôre, ek sê, Here help, Here help. En die Here staan daai kant van die muur, hy sê, ek wil jou help, maar ek weet nie hoe nie. Hier's 'n muur wat afgebreek moet word, en al manier hoe daai muur afgebreek word, ek moet dit voor die Here bely, ek moet my sonde voor die Here bely. Met ander woorde, 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ek my sondes bely, God is getrou en regverdig om my die sondes te vergewe en al my ongeregtigheid te vergewe. Die tollenaar staan in die tempel, hy slaan so op sy bors en sê, o God, wees my sondaar genadig. Oh, en die Here red hom. Het jy al jou sonde voor die Here bely? Oh, ons is almal kinders, ons is maar almal sondaars, nee. As jy so wil sterf, dan sterf jy as 'n sondaar. Ek kan vanmôre vir u sê, ek weet die Here het my sondes vergewe. En as ek vandag my laaste tree gee, sterf ek as 'n kind van die Here. Nie dat ek volmaak is nie, maar ek het my lewe aan die Here Jesus gegee. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand sy deur, sy hart se deur oopmaak, sal ek ingaan en saam met hom maaltyd hou. Het jy jou hart se deur al vir hom oopgemaak? Hoe weet ek? Romeine 8:16 sê, die Gees van God getuig saam met my gees dat ek sy kind is. O, hier's 'n wete wat hier insak. Ek was 16 jaar oud, ek het by 'n boom gaan staan. En daar het 'n vrede in my hart kom insak. En ek het geweet, die Here het daai muur van sonde afgebreek. Het jy daai versekering? Weet jy wat sê mense vir my? Mense sê vir my, ek vra vir hulle by 'n kasregister, ek vra vir hulle waar ook al. Dan sê ek vir hulle, sê gou vir my, as jy vandag moet sterwe, waar gaan jy heen? Ag, ek probeer so hard. Miskien. Ons sal eendag sien, dis mense se woorde. Dan sê dit my, hulle is so onseker. Ek wil vanmôre vir jou help. Ons gaan nou saam bid. En dan gaan dit weer vir jou in my gebed. Die stappe noem. Jy kan in hierdie kerkgebou daar waar jy sit vanmôre kan die Here Jesus jou sondes vergewe. Die Here Jesus kan jou vanmôre sy kind kom maak. Jy kan by daai deur uitstap vir die eerste keer dat jy weet jy het vrede in jou hart met die Here. Is dit nie wonderlik nie? Dis wonderlik om dit te kan weet. Ek het 'n boekie, hierdie boekie. Is 'n ware verhaal. Ek gee hom nie sommer net nie. Hierdie boekie vertel van 'n jong man wat in Windhoek gesit het, Gert Vermeulen, en hy het Du Plessis Lambregt koelbloedig doodgeskiet. En hy het daar gesit as 'n moordenaar. Hoor mooi, hy's 'n moordenaar. En hierdie persoon wat die boekie geskryf het, C.J. Kilian, het na hier, hy het hom toegelaat in die tronk en in die dodesel om met hierdie persoon saam koffie te drink, tee te drink. En toe het hierdie meneer C.J. Kilian hierdie man Gert Vermeulen na die Here Jesus toegelei. 'n Wonderlike verhaal. Maar weet jy wat so wonderlik? Hy die laaste voor hy gehad om met hom 'n koppie tee saam te drink, om net seker te maak of sy saak met die Here reg is, voordat hulle hom gaan kom haal, om na die skafot toe te neem, om die tou om sy nek te sit. En hy was die bevoorrege, hy sê, het hom so dopgehou na daai koppie te kyk, of daar enige bewerings of daar enige bangheid is. Hy het hom weer gesê, sê Gert, as die tou om jou nek styf ruk, waar sal jy wees? Hierdie man het 'n antwoord gegee, wat daarop dui dat hy so seker was. En ek ken hierdie volle verhaal en vertel dat daai oomblik toe die tou styf ruk om Gert Vermeulen, het dit so weer galm deur daai tronk. Sy selle. Die tou het om Gert Vermeulen se nek styf geruk, maar waar was Gert? Ek wil hom graag vergee. Annelietjie, jy steek jou hand op. Jy sê vir my, ek het 'n paar Engels ook, as daar 'n paar mense is wat Engels, dankie. Ek gaan sommer, dan gee het. Ek gaan na u toe kom, want ek weet mense skam om na my toe te kom, nee. So, geef my net so paar minute. Ek wil so graag
as u hierdie boekie by die huis kan gaan lees, nee. So ek gaan nou vandag vir elkeen so boekie gee, nee. Dan is die diens verby, dan gaan ons saam sing en dan mens ek kan so voor u loop, vat vir u een keer en stuur hom vir u aan. Hierdie boekie, baie mense het al by die Here Jesus uitgekom. Gaan lees hierdie boekie vandag, maak jou hart stil. Ek het nou ongelukkig op hierdie, dis die nuwe druk, het ek nou nie my selnommer nie, maar jy sal verseker, sal dit vir iets beteken, dit sal jou hart uitdaag. En ek gaan vir jy dit ook sê, ek bid altyd wanneer ek hierdie boekie uitgee, Here, maak mense se beddens hard. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek nie sal gaan slaap alvorens ek my saak met die Here reggemaak het nie. En ek gaan dit ook vir u bid. So ek gee dit vir u, gaan dit, as jy vanavond nie kan slaap nie, bel my maar môre, hoor. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir hierdie oomblik wat ons het. Dankie vir hierdie oomblik wat u ons volle aandag het. Ons het nie vanmôre met 'n kerk te doen, ons het nie vanmôre met 'n mens te doen nie. So waar as wat die Here leef. Ons het met die Here, die God van die hemel te doen. Daar is een tree. En hier kom waarsku ons vanmôre. En ons moet reageer op u roepstem. En ek wil kom bid, Here, dat u nie een persoon met rus sal laat nie. Heilige Gees van God, ek vertrou u. Die saad het in hierdie harte geval, op grond geval. Ek wil u vertrou dat daar die saad sal ontkiem en dat dit sal vrug dra en dat u daardeur verheerlik sal word. Dankie dat ek dit vir u kan vra. Miskien wil u daar waar u sit net hierdie gebed bid. Ons noem dit die sondaarse gebed. Miskien wil jy vanmôre jou saak met die Here regmaak. En jy wil dit opreg met die Here bedoel. Wil jy nie die volgende woorde agter my aanbid? Here Jesus, ek kom vanmôre net soos wat ek is. Ek is 'n verlore sondaar op pad hel toe. Ek het vanmôre 'n redder nodig. Ek wil vir u vra kom red my. Ek kom vra vir u om al my sondes te vergewe. Kom vanmôre my u kind te kom maak. Ek maak my hart se deur vanmôre vir u oop, wyd oop. Ek nooi u om in my hart en my lewe in te kom. Ek wil met sonde breek, Here. En ek wil vir u dankie sê dat u vanmôre my gebed verhoor. Here Jesus, u hoor, u is die hoorder van gebed. God hoor gebed. U het, miskien is dit 'n kind wat vanmôre hierdie gebed gebid het. Miskien is dit 'n groot mens wat hierdie gebed gebid het. Wie weet?
hy het daai gebed gehoor. Dis belangrik. Hy het dit gehoor. En Here, as daar die gebed vanmôre in opregtheid gebid is, wil ek bid. Kom Heilige Gees van God, kom gee die stempel, soos ek altyd sê, die chop van die hemel in daai hart, daai versekering, daai sekerheid, daai vrede in daardie hart, dat ons sal weet vanmôre het die Here in my hart vir my iets kom doen. En hoe sal ek dit weet? Die Bybel sê hoe ek dit sal weet. Waarwaar dat die Heilige Gees daai getuienis sal kom gee. Daarom as iemand in Christus is, is hy of sy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verby gegaan, kyk alles, het nuut geword. U doen dit. Dis God wat red. Dis hy wat nuut maak. En u kry die eer. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons sluit af met hierdie laaste lied. Kyk, ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die seën al wat skei verdwyn, God self kom by ons bly. Kom ons staan dan, sluit ons af met 2 vers tot 3 vers van hierdie. Uitspreek. So ek gaan nou vir u vra om so stil te staan die vriende dat die familie uitgelei word en dan kry ons mekaar daar buite by die kus. Amazing Christ, how sweet the sound that saved I wretch like me. I once was lost, but now.